Ek is Pieter Milan, predikant van die AP Kerk Warmbad. Graag lees ek vir ons uit Habakuk 3 vanaf vers 17. Alhoewel die vyeboom nie sal bloei en aan die wingerdstokke geen vrug sal wees nie, die drag van die olyfboom sal teleerstel en die saailande geen voedsel oplever nie, die kleinvee uit die kraal verdwyn en geen beeste in die stalle wees nie, nogtans sal ek jubel in die Here. Ek sal juig in die God van my heil. Die profeet Habakuk skryf in die agtergrond van twee groot rampe. Die een ramp is dat daar in daardie tyd 'n oorlog was, 'n Galdeese inval. En natuurlik het hierdie oorlog groot smart, soos wat oorlog maar gewoonlik doen, oor Israel gebring. In die tyd van hierdie oorlog was daar ook 'n geweldige droogte. So aan die een kant was daar hierdie politieke, maatskaplike ramp van 'n oorlog en aan die ander kant 'n geweldige droogte in 'n gemeenskap wat hoofsaaklik landbougerig was. Dit het sleg gegaan. Die landboubedryf het stilgestaan, deels weens die oorlog, deels weens die droogte. Die landerye was verwoes. Daar was niks. Die boorde het geen vrugte gedra nie. Die krale waar die beeste en die skape is, is leeg. En dan sluit die profeet Habakuk hierdie somber prentjie af met een woordjie. Nogtans. Nogtans sal ek in die Here jubel. Hierdie prentjie van Israel kan in ons huidige tyd en omstandighede in 'n groot mate herinterpreteer word. Ons het genoeg lopers om ons voorlaaiers te laai met negatiewe dinge, dinge wat pla, dinge wat omkrap, dinge wat jou ontstel. Nou wanneer ons oor 'n situasie praat, dan volg ons gewoonlik hierdie volgorde. Ons noem 'n paar positiewe dinge, en dan eindig ons hierdie positiewe inleiding met die woordjie maar. En dan begin ons met die negatiewes. Die profeet Habakuk draai dit egter om. Hy kom eers met die realiteit en gebrokenheid. En hy probeer nie daaroor filosofeer of dit wegpraat nie. Hy skets 'n donker prentjie en hy bring die realiteit. Maar hy kom ook met 'n nogtans. Hy bring 'n ander realiteit, 'n groter realiteit. Die realiteit oor God. Ons kan oor ons negatiewes skryf met groot vet drukletters. Nogtans. En dit is wat die profeet doen. En dit is die voorreg wat ons as gelowiges het. En dit is die eienskap wat ons as Christene onderskei van mense wie nie hartstogtelik in God glo nie. Daar is 'n grondige, blywende, ewige rede waarom ons altyd nogtans in God kan jubel. Matteus 26 vers 39 lees ons dat Jesus gebid het: My Vader, as dit moontlik is, dat hierdie beker by my verbygaan, nogtans, nie my wil nie, maar U wil. Dit is Jesus se nogtans wat maak dat ek en jy, ongeag die omstandighede, nogtans, en die Here kan jubel. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons ongeag die omstandighede nogtans en die Here kan jubel. Amen.